Jy's ingeskakel op Joy Radio, jou reisgenoot in Jesus. Kom, ons groei saam in Jesus met Chris en Heldie. Lord of all creation, of water, earth and sky. Hoi vriende, baie welkom by nog 'n episode van my en my vrou se Sepies program, soos professor Burger dit altyd uitspreek. Groei saam. Ek glo en vertrou met elkeen van julle gaan dit geseënd. En hoe geseënd is ons nie om weer 'n tydjie te kan afvat om net om Vader se woord te kan kuier en te kan hoor wat hy vir ons wil sê. Ons kan ons probeer help met ons probleme. En ja, vir ons net 'n bietjie beter lig gee op van die issues wat daar is. Maar vriende, ja, ek wil julle weer graag vra, man, as julle enigstens iets het, wat julle ook mee sukkel of 'n bietjie meer lig wil op laat skyn of iets, wil julle ons nie asseblief laat weet deur die ateljee te bel of vir ons te bel en dan vir ons dalk 'n riglyn gee of 'n onderwerp gee hoe ons julle kan bystaan of hoe ons julle kan help met 'n krisis of 'n onderwerp of iets in daai lyn? Hallo julle. En ek is Heldien, soos julle weet. Hallo Eldien. Die een met die baie vrae. Ek hoop jy gee om, Chris. Nee, Eldientjie. Dis jammer dat ek altyd so baie vrae het vir jou. Maar geen probleem, maar ons sal die nommer los weer aan die einde van die program. Okay, so my nommer is 082 92 49 458. My nommer gaan julle maar moet wag voor. Sal hom aan die einde van die program Kom ons gee. wag vir jou nommer. Gee dit nou. Nee, hulle moet eers luister. En as hulle nie van die program hou nie, dan gaan hulle nie luister Dan moet nie. hulle ateljee bel of hoor wat se nommer. O, okay. Alright, maar vriende, voordat ons begin, kom ons begin op die regte manier. Sluit net die oë, asseblief. O Allerheiligste, Almagtige Koning van alle konings, Here, baie baie dankie weer vir hierdie geleentheid wat ons het om op hierdie liggolwe van met u oor u te kan gesels en oor dit te kan bereik. Vader, ek wil nie net oor bereik nie, maar ons wil ook graag die harte bereik. Here, harte vir u wen, siele vir u wen. Maar Vader, dit is alles u werk. Ons is net die werkers. Maar dankie, Here, dat u ons waardig ag om vir u te kan werk. Here, ek wil U vra, seën ook so elke luisteraar wat hier ingeskakel is. Ja Here, en laat die woord op vrugbaar grond val. En o Vader, ons loof en ons prys en ons dankie in die grootste naam wat ek ken. Dis Yeshua Messia. En ons dankie daarvoor, my God. Amen. Amen. Ons hy vriende, so ek weet nie wat se onderwerp waarmee Eldien alweer sukkel nie. Maar ja, ek is seker ek gaan binnekort uitvind. Ja, nee, ek dink ons gaan. Kom ons kyk. Okay vriende, kom ons groei. Dis Maandagoggend by die werk. Aldien stap met haar koffiebeker by Chris se lesenaar verby en sy lyk duidelik vol gedagtes. Die vorige dag het sy by die kerk die preek gehoor oor daar is expiry date vir alles in die lewe. Expiry date vir alles in die lewe. Dus wat beteken dit tog? Sy kon die hele nag nie slaap nie. Nie omdat dit haar ontstel het nie, maar omdat dit haar laat dink het aan alles in haar eie lewe wat dalk by die vervaldatum gekom het. Sy het 'n klomp vrae neergeskryf op haar notaboekie, 25 daarvan om presies te wees. En sy is vasbeslote om vandag antwoorde te kry. Chris, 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 kan ek jou gou pla? Ja, Eldien, maar moenie so skree nie, hoor. Ja, ek is excited. Ek slaap nog. Ek het nie geslaap nie. Ek kan sien die kring om jou oë, jy weet jy gekuier. Nee, ek het actually nie gekuier nie. Jy weet dan ek was gister in die kerk. Ja, maar hoe weet ek wat jy dan na die kerk gedoen? Nee, ek het huis toe gegaan. Jy is presies met wat? Nee, met my notaboekie en ek het Ons het nie wakker gebly omrede jy vasgehaak het ergens nie. Nee. Hierdie keer is ek onskuldig. Ag, ek is bly, Eldien. Hoe help ek jou? Kom in, kom, vertel. Wel, gister, toe ek gister se preek gehoor het oor daar is expiry date vir alles, kon ek dit nie uit my kop uitkry nie. Dit het my die hele dag en nag so gepla. Hoekom het jy jou gepla? Wel, ek het hierdie nag gelê en dink aan goed in my lewe wat dalk te lank hou, gewoontes, verhoudings, selfs sekere seer wat ek bly dra. Ek het sommer 'n lys gemaak en Kan jy glo 25 vrae net vir jou. Kan het jy Waar is my lunchtyd weer in sy? OK. Maar ja, nee, is Jammer. reg. Jammer, Chris. OK, Aldien. Laat ek luister. Ek is bly jy was in die kerk gewees en ek is bly regtig, maar dit wys jou net dat die Heilige Gees in jou gepraat het. En dat hy jou nou nog nuuskierig gemaak het vir nog Ek het nie so vir nog daaraan gedink nie. vrae. En ja, weet jy, en sien jy, dit is hoe jy groei. En weet jy nou weer eens, nee, kyk net hoe belangrik is dit ook gewees om in die gemeenskap van gelowiges te wees. Weet jy, kom ek het 'n ander punt vir jou. Weet jy hoekom is dit belangrik om in 'n gemeenskap van gelowiges te wees? Nee. Stel jouself voor jy maak 'n braai. Jy steek vuur aan, jy gaan nou braai. Jy gebruik charcoal, né? Jy sit mos charcoal op alles op een hoopie sodat hulle saam hitte kan maak en dat hulle saam warm word, né? So as jy nou een van daai kole daar uithaal, een van daai briquettes uithaal, en jy sit hom in 'n hoekie, wat gaan gebeur met hom? Ek het nog nooit gebraai nie, Chris, maar ek raai Het jy nog nooit vuur gemaak nie, Eldien? Nee. Jy het nog nooit gekyk hoe maak jy man vuur? Nee. Ek weet net ek gaan lekker eet as ek klaar gebraai het. Okay, maar in elk geval, wat gebeur met daai een wat jy nou uit daai Ek neem hitte aan- uithaal en jy sit hom een kant neer? Ek neem aan hy gaan dood. Presies. Gaan hy dood? Presies. Maar hoekom? Waar gaan hy hitte vandaan kry? Maar Die ander het is, hitte. Die ander is nie meer Hulle daar maak nie. mekaar mos warm. Is dit hoe dit werk? Dis hoe dit werk. Ah, Dit is okay. hoe dit werk in 'n kerk, in 'n gemeenskap van gelowiges. Wat is 'n kerk met vuur te maak? Dit is met die Heilige Gees se vlam wat daar brand. O, En hulle steek mekaar aan en saam maak hulle groot vuur. As jy wegbeweeg, koel jy af en jy gaan dood. O. Ek het dit besef nie. Ja, net so iets. En daai vuur het ook expiring date. Wat? Ja. Wat bedoel jy daarmee? Maar Jesus kom ons haal. En dan as hy ons kom haal het? Dan is het nie nodig dat ons vuur op die aarde maak en gaan vir ewig in daai vuur in die hemel wees. Die Heilige Nuwe Gees, Jerusalem. die Heilige Gees se vlam en vuur, nie Ja, nie die duiwel se. hy gaan nie hemel toe nie. Hallo. Nee, ek maak net seker dat ons op dieselfde bladsy is. Okay, maar lyk my jy het 'n boek nie 'n bladsy nie. Sorry, Dis reg. baie gehad om oor te dink. Ja, shame, dis 'n arme vroutjie. Hey. Maar kom ek help. Kom. Wat waar? Nie kom. Okay, my eerste vraag is: hoekom gee God 'n vervaldatum aan sekere seisoene in ons lewe? Hi Eldien. Wil jy nou die hele tyd in 'n winterseisoen bly? O nee, Wil jy die hele tyd in 'n somerseisoen bly? dit sal lekker wees. Is dit dan die hitte jou so brand? O alles. nee. Wil jy die hele tyd in jou winderige seisoen wees waar die wind die rook uit jou uitwaai? Ek meen jy kom daar van Port Elizabeth af. Jy weet hoe erg is die wind, wil jy die hele tyd daardie wind hê? Nee, ek hou Sien, actually nie so Even baie van dit die het ook wind nie. expiring date. Ja, dis waar, né? Ja. So ja, wil jy regtig soos dis hoekom ek sê dit is hoekom elke seisoen elke het 'n tyd. Ons lees mos in Prediker 3 vers 1 sê mos alles het sy bepaalde uur en vir elke saak onder die hemel is daar 'n tyd. Wanneer 'n seisoen verbygaan, beteken dit nie dit was nutteloos nie, hoor. Dit het sy doel vervul. En soms hou ons van ons hou ons mos maar nou vas aan ons eie seisoene uit vrees. Met vrees. Ja, want jy is bang vir die, jy is bang om te let go, jy is bang om daai te probeer, jy is bang vir die. En jy is die hele tyd bang. En weet jy net so van bang gepraat, het jy geweet in die Bybel staan 3 keer 365 keer wat daar sê moenie bang wees nie. Nee, Ja, ek sê vir jou, dis een vir elke 365 dag. Een vir elke dag van die jaar. Sê die woord vir jou moenie bang wees nie. Maar jy sien, God laat hulle verbygaan sodat iets nuuts kan gebeur. As jy 'n saadjie plant, daai saadjie wat jy geplant het, expiring date, asof wat hy nie meer 'n saadjie gaan wees nie. Hy Wat gaan mos dan? nou begin ontkiem O, en hy gaan groei ja. en hy gaan 'n groot boom word. O, En dan het hy expiring date as iemand hom kom afkap. of groente, as dit Sien jy 'n nou net so? groentesaadjie Kyk is. kyk hierdie voorbeeld wat ek vir jou ook aan gedink het. Sorry. Kyk nou net daarso. As hy boom nou groei, het hy expiring date wat hy gaan afgekap word. Ai, shame. Net so kan jy dit vat in jou eie geestelike lewe. As jy ophou groei, gaan jy stagneer. Ja. En dis wanneer die vyand jou kom afkap. En die Here sê, hy gaan die dooie hout en die dooie die wat nie vrug dra nie, dan is jy mos dood. Hy gaan dit afkap. En ek gaan dit in die vuur gooi. O, Expiring date. Jy sien, ons Vader, nê, hy bring afsluiting. Nie as 'n straf nie, maar as 'n voorbereiding vir groei. Elke seisoen eindig. Maar onthou, God eindig nooit. Sy teenwoordigheid eindig nooit. Sy liefde eindig nooit. Is altyd konstant dieselfde. Dis al wat nie 'n expiring date het nie. Terwyl ons nou praat van 'n boom en alles, nê? Nee, Eldien, ek gaan nie jou boom kom afkap nie. Nee, wag. Ek kan kom snoei. Dis dit mos hoekom 'n mens 'n boom Ek het 'n nommer vir jou, hoor, Vir wat? vir iemand wat bome snoei. O. Ag, ek het gedog jy kan dit sommer doen. Jy is mos goed met alles. Ek het nie groen vingers nie, sorry, Eldien. Ag, sorry dan. OK, maar dit is wat is voor die moeite werd om te vra. Ja, Eldientjie. Jy kon Google ook gevra het. Ah. Chris, hoe weet ek wanneer iets in my lewe sy expiry date bereik het? Eldien, ek sal dink wanneer iets jou meer leeg as vol laat voel, hè? En jy voel God se vrede het verdwyn. Dis 'n teken dat dit ge-expire is. Daai entoesiasme wat jy dalk dit mee aangepak het, is verby. Vat so jy rukkie terug het jy mos 'n game gespeel. Onthou jy? O, ek het lanklaas die game Jy gespeel. sien hoekom. Weet jy hoekom het ek hierdie game gespeel vir die maand wat nou verby is, hè? Okay, wag, jy is nou besig om van die punt af. Nee, wag, ek wil vir jou vra. Weet jy hoekom het ek nie die game gespeel die maand wat nou Jy het verby is vergeet nie? waar jou foon neergesit het. Nee. Want jy mag nie meer games speel by die werk nie. Ja, dit ook, maar Seker dieselfde rede hoekom ek dit nie gedoen het nie. Wat was jou rede? My rede was hulle het Halloween gepromote. So as jy goedjies wen, dan wen jy goed van Halloween af. En ek, me and my house, we do not do Halloween at all. Maak nie saak of dit 'n game is, maak nie saak of ek by 'n winkel instap wat Halloween goed op special is, ek draai om en ek loop uit. Ek koop nie daar nie, ek wil niks uit te waai met dit nie. Dis presies dieselfde rede hoekom ek nie die game gespeel het nie. Ag, dan is dit pragtig. Maar in elk geval, kyk hoe min speel jy nou. Ja, ek het nou Want jy nie is nie meer eintlik lus nie. Daai excitement is nie meer daar nie, né? Ja. Nou, dis nou net 'n stupid voorbeeld, die game. Maar so ook in die lewe. Die aantrekking is nie meer daar nie. Dis verby. Jy kry nie meer vervulling daardeur nie. En dit is baie keer ook vir 'n manier wat God vir jou sê, dis tyd om aan te beweeg. O. Jy sien, Kolossense 3 vers 15 sê: "En laat die vrede van God in julle harte heers." Sien, God se vrede is vir ons 'n kompas. As dit ontbreek, moet jy dit ondersoek. Moet jy dit gaan ondersoek en kyk wat is fout daar. Soms hou ons iets lewendig wat God al lankal wil laat rus. Soos 'n dooie boom water gee, hy gaan mos nie groei nie. Dan het sy vervaldatum bereik. Maar wanneer jy gehoorsaam is, sal die Gees jou duidelik wys dat dit tyd is om te laat los en aan te beweeg. Dis soos melk wat verval het. Jy kan sê soos melk wat verval het, is reg, ja. Want dit smaak nie meer reg nie. Dis hy. OK. Wat as ek bang is om los te laat omdat ek nie weet wat volgende kom nie? Meeste mense is mos maar bang vir Ek het nou net vir jou gesê in die Bybel staan daar 365 keer jy moet nie bang wees nie. Ek weet. Maar nog steeds wil Eldien bang wees. Want dis ek. Nee, ek sê jou. Eldientjie. Dis seker maar, dis menslik om bang te wees, hoor. Elke iets wat jy mos nou gaan niets gaan aanpak, is mos nou weer 'n nuwe belewenis en jy weet nie wat is die uitkoms nie. Dit is die probleem. Jy weet nie wat lê daar voor en jy weet nie wat gaan die uitkoms wees nie. Dit is hoekom jy al reeds bang is. Want kyk, ons as mense wil ons alles beheer. Ons wil weet waartoe ons op pad is. Ons wil weet hoe ons daar gaan uitkom. Ons wil weet hoe lank het ons gevat om uit te kom. Byvoorbeeld as jy van hier af Durban toe ry, vakansie gaan ry. Jy weet wat se pad jy gaan ry. Jy weet hoeveel gaan jou petrol kos. Jy wil dit alles weet. Jy wil nie blindelings daai pad vat nie. Dit is hoekom 'n mens bang is. Jy weet nie of gaan jy die storm jou vang op die pad nie. Jy weet nie of gaan jy gehijack word nie. Jy weet nie of gaan jy papwiel kry nie. Verstaan jy? Mhm. Maar dit is wanneer ons geloof het. Geloof in ons die Here. Ons vertrou mos op hom. Hy sal ons nie ergens inlei wat ons nie kan hanteer nie. Dit is soos Petrus. Toe hy vir Jesus gesê het, as dit regtig U is, sê vir my om op die water te kom. Loop na u toe. Toe sê hy, kom Petrus, en toe gaan Petrus. En toe wat gebeur? Toe Petrus sy oë van Jesus afval, toe begin hy sink. Maar wat het Jesus gedoen? Hy het Hy hom het hom gegryp. dadelik gegryp en ek sê, "O ongelowige." Dit is presies hoe ons maak. As dit goed gaan soms, né? Dan is ons reg, ons hou ons oë op die Here, maar partykeer as daai dwarrelwind kom, en hy wil jou van die koers afstoot, is asof ons oë wegvat van die Here af en ons wil self probeer om hierdie probleempie uit te sorteer, wat ons nie kon uitgesorteer kry nie, en dan hou ons ons oë van die Here af en dan begin ons sink. Soos ek baie doen. Ons is almal mens, maar Psalm 56 vers 4 sê, op God vertrou ek. Ek sal nie vrees nie. Dit is koning Dawid se woorde. So wanneer jy loslaat, so jy laat los nou van dit wat jy moet los, want wat sy expiring date gebruik het. En jy maak plek vir God se plan. Jy sien, God kan jou nie jou hand vir jou vashou en jou seën as jy nog steeds in die ou ding vashou en daar is nie, want hy wil jou nie daar hê nie. Hy het jou al klaar daardeur, hy weet wanneer is dit tyd om aan te beweeg. Jy sien, daar moet jy vertrou. En dan weet jy wat, sê vir nie vir jou, ek weet nie hoe nie, maar ek weet wie weet hoe. Die een wat die heelal geskep het. Sien, God werk altyd beter planne uit as wat ons ooit sal aandink. 'n Pad sal hy vir jou maak in die woestyn. Berge sal hy vir jou verskuif. Ons moet net glo. So, dis mooi woorde, né? Wat as dit gaan oor 'n vriendskap wat nie meer gesond is nie? Aldien soms eindig God sekere verhoudings omdat hy dalk julle nie weer by mekaar wil sien nie, of die een is 'n negatiewe invloed op die ander een, of julle saam is negatief vir mekaar. Julle stoot mekaar in die panarrie in. En uit mekaar uit groei julle meer in die Here. Maar saam breek julle alles wat goed en mooi is af. Dan begin die Here julle split, want op julle eie paaie moet julle volg om so by die Here uit te kom en beter te groei. Spreuke 13 vers 20. Wag, ek wil iets vra. Kan dit soos in 'n byvoorbeeld in 'n huwelik ook gebeur? Natuurlik. So daai twee eintlik moes hulle nie getrou het nie. Ek vra maar Dis net. 'n moeilike een, dis kompliseerd, want onthou God haat egskeidings. Ek weet, dis hoekom ek nou wonder. En ja, ek weet nie, dit is mos nie God se wil dat 'n mens moet skei. Ek weet, maar ek So ek maar, glo nee, ek weet nie, daai is 'n ons kan dit later gesels oor die huwelik. Ja, want Maar ek so ek het sê, net God haat gewonder. egskeidings. Hy wil nie hê jy moet mens moet skei nie. Nee, ek verstaan dit. Ek het net gewonder as twee mense nie goed is vir mekaar nie, soos jy nou verduidelik het, en hulle is getroud en hulle breek mekaar af en al sulke dinge. En sê God net hou maar, nog steeds nie van egskeidings nie. Dis al wat ek vir jou kan sê. Okay, Ek kan nie God se woord verander nie. So ons kan een of ander tyd daaroor praat. Ja. Maar ek het eers hierdie klomp 25 vrae wat ek jou wil Okay, maar vra. wat ek nou vir jou wou gesê het nou van hierdie punt wat jy gemaak het, Spreuke 13 vers 20 sê: Hy wat met wyse mense omgaan word wys, maar 'n metgesel van dwaase sal vergaan. So jy sien, selfs soos yster slyp yster. Dit is hoekom ek vir jou sê, God weet saam met die persoon of daai persoon gaan jy nie geestelik groei nie. Want julle gaan eerder in die borrelstore inloop of in die pubs gaan sit of iets in daai lyk, saam met die En dis wat julle doen. Nou het jy daai vriendskap gelos en nou gaan jy meer kerk toe. Jy het nou ander mense ontmoet. Jy is besig om te groei. Kyk hoe nuuskierig is jy en dit is wat God wil hê. Kyk hoe groei jy nou. So ja, God snoei jou uitmekaar uit. En hy's lief vir albei. En ek kan jou weet jy gaan sien hoe begin julle albei vrug dra. En dan as God besluit om julle bymekaar te sit weer, dan gaan julle sê, "Jesus, maar ons was dan lekker stupid." Ja, want albei van julle het nou gegroei. Ja, en dan begin die nuwe seisoen wat ons Almagtige Vader vir jou beplan het. Okay. So, Chris, wat as dit by my werk is wat ek dalk al die tyd gehad het wat die tyd verby is? Eldien, werk is belangrik soos almal weet. Ek meen as jy nie werk nie, kan jy nie eet nie. Nee, ek weet, maar sê net maar by my Maar die werk is nie jou identiteit nie, né? Ja. Kolossense 3 vers 23 herinner ons. Wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here. So wanneer God 'n nuwe rigting wys, beteken dit hy het 'n groter doel. Your time is up there. Dis tyd om aan te beweeg. Soms moet jy 'n deur agter jou toemaak om ander oop te sien. Jy sien, Vader weet wanneer jy klaar geleer het wat jy moes leer en dit is vir jou tyd om te beweeg. En geloof beteken om die vervaldatum van gemak te aanvaar sodat jy groei kan beleef. Sjoe. Hoekom laat God toe dat pynlike dinge eindig? Byvoorbeeld, soos ek nou net vir jou gevra het, ek het nou nie eens besef ek het dit neergeskryf nie. Ek het so baie vrae neergeskryf. Soos 'n huwelik of 'n droom. Hoekom laat God Toe dat pynlike dinge eindig, soos 'n huwelik of 'n droom. Soos ek nou weer eens vir jou gesê het, Ek weet ons gaan later daaroor praat, maar ek het dit nou weer dit is nie God neergeskryf. se wil of se plan dat enige iemand moet skei nie. Dis die vyand wat indring maak daar. Dit is nie God nie, okay? Okay. So pynlike dinge, hoekom maak 'n einde daaraan? Wil jy dan die hele tyd met pyn loop? Nee. Nou, wil jy hê God, dan is jy mos nou klaar gesnoei. Want onthou terwyl jy daar in daai pyn was en dan daai lyding, né? Dan is God besig om jou te snoei. In daai Jy tyd is wat besig ek om te so leer. in daai tyd wat ek so deur sulke moeilike tyd gaan. Yes, en dan is jy besig om nader aan God te beweeg openlik, om meer te vertrou, meer woord te lees, meer saam met gelowiges te wees, meer te bid, meer te vertrou, meer geloof te hê en so voort Meer en op so jou voort. knieë te gaan, meer kerk toe te gaan, meer bid hier by te woon. En bly glo en bly glo. En dan haal hy jou uit daai pyn uit. En dan hoe haal hy jou uit? Hoe gaan jy daar uit? Kyk hoe voel jy? Wow, kyk hierdie nuwe wêreld wat ek nou in is. Het jou klaar gesnoei. Die pyn is verby. Die lyding is verby. Kyk die lyding wat Jesus fisies moes deurgegaan het. En kyk wat sy belofte is daar vir ons oor wat hy vir ons gedoen het. Sjoe, dis 'n mooi boodskap, Chris. Romeine 8 vers 28 sê: En ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goeie meewerk. Jy sien, uit 'n slegte ding kan God iets goeds laat gebeur. Kyk nou, weer eens gaan ek jou gebruik as 'n voorbeeld. As jy nie daai slegte verhouding gelos het, daai vriendskap nie, waar sou jy nou gewees het? Jy sou nou ergens agter jou lesenaar gesit het met 'n klomp chappies in jou mond, oop bloedrooi. En kyk wat doen jy nou? Jy's nuuskierig oor God. Jy's nuuskierig oor hy woord. Jy's honger vir dit. Ja, dis waar, né? So, dink jy dis verkeerd om hartseer te wees oor iets wat verby is? Nee, glad nie, dis mos menslik. Ek meen, selfs Jesus het geween oor Lazarus. Maar ja, Jesus het weer vir Lazarus uit die dood uit laat opstaan, hè. Johannes 11 vers 35 sê mos Jesus het geween. God gee vir ons ruimte vir rou. Want deur trane genees hy en elke druppel, elke traan wat ons stort hier, word in die hemel opgeneem. Hartseer beteken jy het lief gehad. Maar hy wil nie hê jy moet in die rou bly woon nie, hoor. Hy wil jou daar uitlei. Trane plaas saad van nuwe vreugde. Sjoe, trane plant saad vir nuwe vreugde. Dis sulke mooi woorde. Dis nie my woorde nie. Maar waar kom dit vandaan? Psalm 126 vers 5. Ja, dis regtig mooi woorde. Ek moet daai bietjie op my app highlight. Wat ag, hoep, hoep. Wat? Hoe highlight jy ding op 'n app? Natuurlik, jy kan. Jy klik op die versie en dan kies jy wat ek hier highlight hier wil hê. Dit werk Ek nogal is bly jy is lekker. al so ver gevorder met hierdie ding. Ja, ek Maar het kyk, sien jy nou net hoe wonderlik is dit, hè, as jy die Bybel lees. Kyk wat so mooi woorde en mooi beloftes en alles is daar in die Bybel vir jou. Dis hoekom ek sê dis God se liefdesbrief aan ons. O, dis jou naam wat jy nou weer gebruik vir dit, vir die Bybel. Sien jy? God se liefdesbrief. Sien nou net daar, jy het eers geweet daai mooi woorde staan daar nie. Nee. Dis hoekom is so belangrik is om die Bybel te lees, nuuskierig te wees vir wat daar aangaan. En te hoor wat God se beloftes is. Dit is so amazing, weet jy. Ons het regtig, regtig 'n asemrowende God wat ons aanbid. Ek meen, kyk, sien jouself in as hierdie klein spatseltjie op die aarde. Klein, man, just. En nou stel jy voor, probeer dink hoe groot is God wat alles gemaak het, die hele aarde. Ek meen, jy kan nie eers oor die see sien nie. Jy is soos 'n Nee. druppeltjie water. Of kleiner. Ja, nog kleiner, korreltjie sand. Nee? Maar God het tyd, vat tyd om met hom, met ons te bemoei, om by ons te wil kom kuier, by ons te wil wees, die almagtige God. Wat doen mens soms? Draai jou rug op hom. Wil niks van hom weet nie. Maak of hy nie bestaan nie. Gaan aan met hierdie wêreldsliste en dinge. Terwyl jy daarvan praat, ek het gisteraand so 'n ding op YouTube gekyk. Dis was baie hartseer geweest actually. Ek het nie eens klaar gekyk nie. Ek het aan die slaap geraak, maar nou, so ek het bietjie geslaap. In elk geval, maar ek het hierdie gekyk op YouTube nie. Dit was 4 mense wat sê hulle sataniste, en dan was daar 5 mense op hierdie paneel wat Christene was. En die Christene het God verdedig en die sataniste het teen God gepraat. Obvious, dit is nou wat ons vir julle is. Ja, maar dit was so hartseer geweest, al die dinge wat hulle gesê het, en dis wat vir my die ergste was, daai mense lyk na normale mense. Hulle lyk Ons almal is normale mense. Ons is almal God se skepping. Maar die duiwel het soveel krag dat hy mense deceive. Dis die probleem. Wat ons moet doen is ons moet bid vir daai mense. Ja, dit bid was vir so hulle. hartseer. Want dit is nog steeds God se skepsels. So ek moet nie vir hulle kwaad wees of ietsie. Dit is mos nie hulle skuld nie, dis die verleier. Onthou net ook, dit is God ook wat jou eie wil gee. Hulle wil dit doen. Hulle het nogal 'n vraag gevra daarso, en die vraag was gewees, het jy meer vryheid as 'n Christen of meer as 'n satanis? Ons as Christene het ons vryheid. Ja, dit is wat ek Ons, gedink maar het. weet jy, ons het vrede in ons vryheid. Maar ook ek, weet jy, ek sou gelike het om vir hulle een vraag te vra of 'n stelling te maak. Sê maar wat hulle aan glo en goeders, nê, is verkeerd. Of wag, laat ek dit gou anders stel. Sê maar hulle wat hulle aan glo en goeders, nê, is reg. So wat het hulle om te verloor? Niks. En dan is hulle mos reg. Dan lewe hulle mos so lekker en al daai En goeders. ons, ja. Maar sê maar wat ons aan glo is reg. Wat dan? Wie verloor op die ou einde? Nie ons nie. Seker nie ons nie. What have you got to lose to believe? And what have you got to lose not to believe? Alles. Ewige lewe. En daai feesmaal waarvan jy elke keer so praat. O ja. Ek weet jy sien heavy uit na dit. O ja. Dis gaan asemrowend wees. Ek is seker jou vrou se kos gaan nie naaste by daarby kom nie. Verseker nie. Ek sê dan vir jou, top chef in hierdie wêreld se kos gaan nie dan naby kom. Ek kan sien jou maagie het bietjie groter geraak. Luister hierso, as jy hier om met my goed te kyk of van my klere dra. Nee, ek sê maar net. Dis die waspoeier wat my vrou gebruik. Wat was? Dit laat my klere krimp. O, okay. So Chris, hoe kan ek vrede vind met dinge wat ek nie kan verander nie? Let go and let God. O, jy sê baie keer so, ja. Aanvaar dat God se wysheid altyd groter is as ons sine. God sê mos in Jesaja 55 vers 8, my gedagtes is nie julle gedagtes nie. So soms moet jy sê, ek verstaan nie, maar ek vertrou. Weer eens geloof. Weer eens. Jy sien, al die pogings om alles te beheer steel jou vrede. Wanneer jy oorgee, kom jou siel tot rus. Want vrede begin weer werk waar weerstand eindig. Let go and let God. Is vrede nie een van die vrugte van die Gees nie? Nie vrugte nie, vrug. Nee, o ja, is nie vrugte nie. Hoekom nou weer nie? Want dit is een vrug van die Gees. Die Gees het nie vrugte gebring nie. Hy het vir die vrug gebring. O, en jy moet eintlik alles hê. Dis korrek. Wat sit nou weer? Liefde? Liefde onthou ek darem. Liefde, vrede, vreugde, sagmoedigheid, lankmoedigheid, selfbeheersing. Waar staan dit nou weer in die Bybel? 10 Galasiërs. Galasiërs. Waar is 5. dit nou weer? In die Ou Testament. In die Bybel. Is dit in die Ou Testament? In die Nuwe Testament. Ek wonder wanneer gaan ek nou die Bybelboeke leer ken? Ja, ag, blaai met deur jou Bybel, hou op die app gaan kyk. Wag, weet jy wat? Nou dat ek aan iets gedink het, nê. Nee. Ek onthou laas toe ek met Aubrey gepraat het, toe sê hy vir my Professor Aubrey vir jou. Professor. O ja, dis mos nie 'n gewone, dis 'n professor. Korrek. Ek is jammer. Laas toe ek met die professor gepraat het, het hy vir my gesê hy dink ek is slim genoeg om deur WAKS te studeer. Ek het al lankal vir jou gesê. Ja, maar ek het nog nie besluit wat ek wil doen nie. Ek bid daaroor. OK. Maar leer mens van die Bybel daarin? Ja. Jou heel eerste kursus gaan wees oor die Bybel, Ou Testament en Nuwe Testament. In een vak? Ja. Jy kan dit een vak maak as jy wil, maar dit is twee vakke, Ou Testament, Nuwe Testament. So die Ou Testament is een vak en die Nuwe Testament is 'n tweede vak. Ja, Eldientjie. Maar moet ek die hele Bybel leer ken? Eldientjie, Ja. er skryf in en vind uit. Ek moet vir jou nuuskierig maak, want dan gaan jy dit doen. As jy nuuskierig maak, as ek vir jou alles sê, gaan jy dit nie doen nie. Is dit daar by wax.co.za? Dis by wax.co.za of is by Chris Boysen. O, wag. Jy het laas vir my jou e-mailadres gegee vir die studente. Dis jesuscentedrevival.pe@gmail.com. Ai, jy Ek kan onthou dit. jesuscentedrevival.pe@gmail.com. Dis 'n lekker e-mailadres. Wie antwoord daai e-mailadres? Wie lees die e-mails? Die baas. Wie's dit? Ek. O, jene. So keer jy die mense goed as hulle wil goed studeer of wat? Nee, professor Aubrey doen dit. Maar bedoel, hulle moet seker deur jou werk. Nee, ek jy werk nie- deur hulle. Nee, ek bedoel Ek stuur al die goed na hulle toe, want hulle is hoofkantoor. Dis wat ek bedoel, het die mense wat wil studeer. Ja, en hulle slaan die gitaar. Okay. En so het jy 'n satellietskool of wat? Ja, ek het een Eldien. Okay. Het jy baie studente? Ja, ek het so 'n paar online studente, so jy kan online ook skryf. Jy het nie nodig om klas te loop en al daai dinge nie. Dit is nog baie gerieflik en baie veiliger. I mean, ons almal werk. Ja, ons het nie Al daai nodig dinge. om petrol te spaar nie en Jy het nie nodig om petrol te spaar nie. Ag, petrol te gebruik nie. En hoe lank het jy tyd om jou vakke te doen? 'n Jaar. 'n Jaar. Dis daar expiry date in die, ons Daar's praat ook expiry dates, ja. Terwyl ons aan expiry date praat, wat is 'n expiry date? Eldien, skryf in, dan vind ons uit. Toe, want ek weet nog nie wat se vak jy wil doen nie. Wat se ever jy wil doen, dan kan ek vir jou die hele alles gee en dan werk ons dit van daar af. Okay? Ja, dink jy ek sal 'n pastoor kan raak? No comment. Ek vra maar net. Ek sê net no comment. So hopelik is dit iets goeds dan. OK. Wat as ek voel dat ek Eldien, Ja, 'n mens raak nie 'n pastoor nie. Nou wat dan? Jy word geroep om een te wees. O, En dis nie ek wat op die straathoek staan en roep nie. Nou hoe dan? God roep jou. OK, hy So het my ek kan nie nie vir jou sê ja, jy kan. Hy het nee, my nie geroep as vir hy dit jou nie. roep, ooh, wag, moenie 'n fout maak nie. God werk op snaakse maniere. OK. Maar wat as ek voel ek het self die vervaldatum veroorsaak deur my eie foute of my sonde, sulke tipe dinge? Aldien, dis maklik. Onthou, God is groter as jou mislukkings. Hy werk selfs deur jou foute om sy plan te voltooi. Ek het jou mos gesê. Die uiteinde, maak nie saak wat dit of iets skeef geloop het of iets nie. Hy gebruik dit altyd as 'n oorwinning of vir 'n oorwinning. Of iets moois kom daar uit. Romeine 8 vers 1 sê daar is dan geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Sien, as jy berou het, is jy vry. God se genade maak ons alles nuut wat verkeerd geloop het. Soms gebruik hy mos jou foute en jou lesse om ander ook te help. Die Here kanselleer nie jou roeping oor jou foute nie. Hy herskryf dit met genade. Terwyl ons nou praat van dinge wat verkeerd geloop het en soos nou ons sonde nê. Ek onthou jy het vir my een of ander tyd gesê van in die ou tyd het hulle met diere geoffer en iets. Ja, offer hulle sondeoffers. Ja, en toe het jy iets gesê van iets van bedek. Ek is nie seker Hulle nie. die ou tyd het hulle diere en goed geoffer om hulle sondes te bedek voor God. Maar Jesus het gekom om die sondes weg te was met sy bloed. So is dit dieselfde nie. Glad nie. Maar dis mos nou 'n verskil tussen bedek en wegwas. OK. So, maar hoekom kon iemand anders nie vir ons sondes gesterf het nie? Want niemand anders was sonder sonde nie. Hy was die enigste vleklose lam, seun van God. So hy was 'n mens en hy was God en hy was sonder sonde. Drie goed. Sjoe, ek is net een van daai drie. Wat een is jy? Ek is 'n mens. God is dan iets. Dankie tog. OK, so wat as ek iets laat gaan het, maar ek bly terugverlang daarna? Jy weet, Aldien, dis natuurlik om verlange te voel, maar moenie vasval en stil sit en daar sit en krepeer en stagneer nie. Filippense 3 vers 13 tot 14 sê: Ek vergeet wat agter is en ek strek my uit wat naar voor is. God vra dat jy vorentoe kyk, nie agtertoe nie. Onthou, ek dink ek het al vir jou daai voorbeeld gegee van as jy in jou motorkar ry, jou triespieeltjie, hoekom is hy so klein? Ek kan nou onthou wat jy gesê het. Want jy kyk mos agter, dis jou verlede en jou windskerm is so groot. Dis jou toekoms, want jy kyk. Is dit dieselfde wat jy vir my gesê het van die fishing? Nee, dit is wat God met jou sondes maak. O, dis nie dieselfde nie. Nee. Maar dis ook my verlede. Ek verstaan nou nie lekker nie. Eldien. Ja. As God jou sondes vergewe, gooi dit in die see. Okay. En dan sit 'n bordjie op nou fishing. Okay. Jy moet ook nie daaraan terugdink nie. Dis hoekom die triespieeltjie in die kar. Triespieeltjie, jy hou op terugkyk. Okay. Okay, nou, so die twee is soort van verbind. Ja, soort van dieselfde. Okay. En dan moet ek vorentoe kyk op my toekoms en om te fokus op die pad wat God vir my. Hoe gaan jy vooruit ry met jou kar as jy die hele tyd terugkyk? Nee, ek weet nie. Presies. Nou, hoe gaan jy groei as jy die hele tyd terugkyk? So dis hoekom God dinge met mense laat gebeur. Ja, hy leer jou lesse. Hy maak jou slim, hy maak jou wys. Kom heel daar uit, wees bly. Ja, ek dink daar is al 'n paar keer in my lewe wat ek dankbaar is dat ek heel uitgekom het uit situasies uit. Soos byvoorbeeld, partykeer wat ek huis toe gery het en ek eers weet hoe ek by die huis gekom het nie. Dis scary, hè? Ja. Ek is dankbaar dat God my aan lewe gehou het, dat ek nog steeds hier is vandag. Anders het ek nie vandag nie met jou gesin gesels nie. Ja, dis nou 'n tamaletjie gewees het, né? Sou jy hartseer gewees daaroor? Wag, Eldien. As jy nou aan die verkeerde plek toe gegaan het, sou ek ja. Ja. Maar ten minste het ek nou nog 'n kans, né? Vertel my net gou, dis nou nie wat ek nou vir my vraag is wat ek hier neergeskryf het nie, of miskien is dit nog wat kom. Maar ek wil vir jou nou ietsie vra. As dit my expiry date op aarde is, né? Het sy ek in 'n ongeluk doodgaan of in 'n siekte doodgaan of wat ook al, of ek doodgaan en of ek vermoor word, wat ook al, en of dit die wederkoms is en Jesus kom my haal en my lewe was nie reg gewees nie. Okay, wat een wil jy eers bespreek? Okay, die eerste een eerste. Wanneer jy doodgaan. Ja. Jou lewe was reg. Ja. Hel toe. Sonder enige Daar sien jy hom en haar nie, het mos al kans gehad. Ek het dit mos al gepreek ook. Daar is nie nog 'n kans vir jou nie. Jy gaan hel toe. So, en nou, so ek kan nie vir God dan om vergifnis vra nie. Expiring date het aangebreek. Okay, en dan? En dan gaan jy hel toe. So, as ek nie die hemel maak omdat en ek is dood op aarde omdat ek nie betyds besluit het om my lewe te verander nie, dan gaan ek hel toe. Korrek. En daar's niks wat ek aan kan doen nie. Niks. Net huil. Ek dink jy hel gaan help En nie. jy gaan kners op jou tande. Dink nie hel gaan help nie. Jy gaan huil en jy gaan kners op jou tande want jy gaan in die hel brand. Staan in die Bybel. So, okay, as dit so is nê, hoekom is daar nie meer mense wat dit besef nie? Hulle wil nie, omdat God gee elke mens sy eie wil. Of jy dit wil glo, of jy dit wil aanvaar, it's up to you. Maak God se hart seer, dat hy sy enigste seun gegee het om deur al daardie goeders te gaan, om ons te red, maar die mense wil hom steeds nie aanvaar nie. Breek sy hart, maar is nog steeds jou eie wil. God sal nie daar kom interrupt nie. Jou keuse, heaven or hell. Okay, so ja, so dan is dit maar, is dit my expiry date op aarde is in die sin van ek moet nou doodgaan en ek is nie gered nie, dan is my expiry date vir ewig verby om in die hemel te gekom het. Korrek. Okay, in die tweede geval, as dit die wederkoms Wegraping is. is, Ja. dan O ja, sorry, ek het verkeerd gepraat. As die wegraping is, dan word almal wat in Jesus is weggeraap, sy kerk. Oeh. Hy kom ons haal. Ons gaan in die hemel opgaan soos hy. Jy praat van ons asof ek sommer outomaties gaan. Het jy Jesus al aangeneem as jou verlosser en zaligmaker? Ja, jy het jy my- jou sondes bely? Ja, jy het my Glo jy gehelp dat hy daarmee. die seun van God is? Ja, Bely jy dit met jou mond, glo jy dit met jou hart? ja, Leef jy vir hom? ja, meeste van die tyd. Onthou net, ons is nog steeds in ons sondige natuur. Ons doen ons bes, ons vra vergifnis. Ja. So ek kan nog Maar steeds ons sonde poeter doen. nie altyd aan voort met dieselfde sondes nie. En as ek die hele tyd dieselfde sonde doen en ek vra vir God die hele tyd vir om vergifnis vir dieselfde ding. Ja, hy gaan jou vergewe omdat jy is 'n kind van hom. Ja. Maar jy moet probeer ophou. En as dit moeilik is, Niks wat die moeite werd is maklik nie. Nogal toevallig het iemand dit vir my ook gesê hierdie week. Hulle het vir my gevra of gesê, wat was Die dit week het nou dan gewees? nou begin. Okay, die naweek. Wanneer was dit? Wat was dit gewees? O, dit was iemand wat ja, dit was nogal iemand wat vir my gevra het, hoekom is dit so moeilik om 'n Christen te wees? Dit is nie moeilik nie. Dit is wat ek gesê het. Dis moeilik om nie aan die aarde verbond te raak nie. Ja, is moeilik om al daardie verslawings en laste en goeders agter te laat. Dis moeilik. Mens kom nie net daardeur nie. Ek meen as jy vat na, kom ons kyk of mense wat drank misbruik, dwelms misbruik, 'n verslawing het. Dis nie vir hulle maklik om daar uit te kom nie. Dis hoekom daar soveel baie rehab centers en goed is. So dit is nie maklik nie, maar dit is moontlik. Okay. So en weet jy wat het ek vir die vrou gesê, nê? Ek het vir haar gesê dat jy vir my gesê het dat niks wat die moeite werd is. Wat? Nee, hoe? Niks vir die moeite werd is maklik nie. Ja, en dit is die moeite werd om vir dit te wag. Ja, Ja, dat hierdie moeilike tyd verbygaan wat jy sien as moeilik vir jou en jy wag vir die beter dinge wat die Here vir jou gaan gee in jou lewe. dan sien jy dit as jy groei. Ja. En onthou gou-gou 'n ander ding wat ek gou-gou vir jou wil sê, ongesien op hierdie punt is. Jy kry aanvalle. Dit is wanneer jy nou sukkel, wanneer jy struikel, wanneer jy val, jy kry aanvalle, Onthou net een ding, hoe meer aanvalle jy kry, hoe nader is jy besig om aan God te beweeg. Want die vyand sien waartoe jy op pad is. Hy sien jou die eindproduk. En hy wil nie hê jy moet daar uitkom nie. Dis hoekom hy jou so kiehalter en gooi en trip en probeer jou onderhou die heeltyd. So in jou hart, wanneer jy deur daai gaan, in jou hart sê net haleluja, amen, prys die Here, want jy weet jy's nader om hom te beweeg en die vyand kan dit nie hanteer. Ek net gesê ek moet lofliedere ook sing. Is dit Korrek, so? Ja, Hoekom? want dan maak hy die duiwel kwaad en jy gee God die eer. Ah, Hy so moet dit dan hoor jy behoort nie aan hom nie, jy behoort aan God en God het mos beloof hy sal jou daardeur vat. Okay. En wat het jy gesê van die duiwel se toekoms? Ek kan onthou net my laas iets gesê van dit ook. As hy jou wil herinner aan jou verlede, dan herinner jy hom aan sy toekoms. O, ek is gestak aan die verlede vandag, né? Nee, wie? Van my expiring dates. Ja, ek is bekommerd oor dit. Moenie wees nie. Ek weet nie, ek persoonlik kan nie wag dat hierdie expiring date van my moet aanbreek op hierdie aarde nie. Hoekom gee ek jou so baie grief? Nee. Wil jy nie vir ewig saam met jou herder gaan leef nie? Ja. In die hemel? Sê my Chris, Waar geen hartseer of pyn of enigiets meer is nie? ja. Wow. So, sê gou vir my iets, nê? Wat het jy gesê Ek sorry, ek dink Paulus het mos gesê, nê? Jy is mos nou so goed met 'n F van jou. Ja. Lees gou vir my Filippense 1 vers. Ja, wag, ek wil dit eers kry. Ek gaan Filippense, Filippense. waar is Filippense nou? O, wag, hier is dit. Filippense. Okay, weet jy Filippense 1? Ja, Dan gaan soek vir my vers 21. vers 21. O, mens moet maar baie ver afskrol. Hier is dit. Want vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Wat beteken dit? Want as hy op hierdie aarde is, lewe hy vir die Here. Ja, En wanneer hy sterf, is dit wins, want dan is jy altyd by God. Jou werk is verby. o, Jy kry jou krone. ja, dis wat ek wou gevra het van krone. Gaan ons almal krone kry? Ja en nee. Wat beteken dit? Eldien, daai is regtig ook weer 'n gesprek vir 'n ander tyd. Ons het altyd Krone. gesprekke vir ander dae. Jy moet notas maak. Ja. Eldien, Wag, ek weet wil gou vers 22 ook lees. jy, okay. Dit sê hierso, maar as ek in die vlees moet lewe, dan beteken dit vir my vrugbare arbeid en wat ek sal kies, weet ek nie. Dit is regtig nogal mooi. Maar dan staan in vers 24, maar om in die vlees te bly is nodiger om julle ontwil. Dit is wat hy nou seker vir die Filippense Ja, geskryf om het. vir hulle wil om hulle Sodat nog te hulle- leer en om hulle te bekeer, om hulle te leer van Jesus en dit is hoekom. Want hy was so lief vir mense. Hy wil soveel as moontlik mense laat glo in God en Jesus. Ja. Wat was Ja. daai versie wat jy net vir my gegee het wat so mooi was? Ag, ek Wat het dit Psalm? Ja, ek wil dit net gou kry, want ek het dit neergeskryf. Ek het net Was dit soek nie Psalm 126 nie? en dit Vers is 5. Okay, laat ek dit gou soek hierso. Psalm, waar is Psalms nou weer? In die middel van die Bybel. Beteken dit is in die Ou of die Nuwe Testament? Ai tog. Ek vra maar net. Ou Testament. Ou Testament. Jy ken darm maar jou Bybel net, Chris. Probeer Ja. Wat is dit, Psalm 126? vers 5. Psalm 126 vers 5. O, oh, dis 'n kort psalm. Ek gaan hom sommer heeltemal lees vir jou. Lyk nou baie mooi. 'n Oes van vreugde uit die tranesaad. 'n Bedevaartslied. Tot die Here die lot van Sion verander het, was ons soos die wat droom. Toe is ons mond gevul met gelag en ons tong met gejubel. Toe het hulle onder die heidene gesê, die Here het groot dinge aan hierdie mense gedoen. Die Here het groot dinge aan ons gedoen. Ons was bly. O Here, verander ons lot soos waterstrome in die suidland. Die wat met trane saai, sal met gejubel maai. Hy loop altyd deur en ween en dra die saadkoring. Hy sal sekerlik kom met gejubel en sy gerwe dra. Dis 'n mooi versie, né? Baie. Nou dinkie, weet jy, ek sien jy het baie vrae nog, maar ek moet ongelukkig gaan. Ek het Kan ek nog een vraag vra asseblief? My lot. Maar dan kan ek daarom hierdie bladsy doodtrek, want dit is 'n klomp hierdie bladsy. Okay, Eldientjie. Okay. Ek weet lunch is ook alweer amper om. Ek sê wil net geweet, hoe weet ek of iets se vervaldatum dalk nog nie bereik is nie, dat ek nie te gou opgee nie? Goeie vraag, Eldientjie. Sien, soms wil God hê ons moet volhard en nie opgee nie. Galasiërs 6 vers 9 sê, en laat ons nie moeg word om goed te doen nie, want op die regte tyd sal ons maai. As ons iets nog geestelik vrug dra, is dit nie verby nie. Maar as dit nie net leegheid en spanning bring, moet jy bid vir leiding. God se tydsberekening is perfek. Onthou dit altyd. Hy wys jou deur vrede en onrus. En dan bid, Here, wys my of ek moet volhard of laat gaan. So ek kan God bid daaroor. sal vir jou natuurlik oor alles bid. Jy moet God deel maak van jou hele leefwyse. Of dit goed Enige gaan. klein vraagie, enige klein situasie, enige iets, maak God deel van alles. Hy wil deel wees van alles. So ek kan net met hom praat as ek in die kar werk toe ry of huis toe ry. So ek hoef nie te wag tot ek net te gaan bid nie of vanaand nie. Nee. Okay. Chris, Dis baie altyd dankie. Kan ek weet dis nou nie eintlik normaal om weer in die middel van die week te sien nie, maar kan ek jou asseblief môre weer kom sien? Hierdie vrae, ek gaan vanaand weer nie slaap nie, want ek het nou net halfte van my Dis vrae. alles reg, ja. Is jy seker? Ja, nee, is geen probleem nie. Okay. Okay. Gaan jy nou weer al daai broodjies huis toe vat? Nee, ek gee gewoonlik vir mense langs die pad. Wat sê jou vrou? Sy weet nie. Sy hoef net, my vrou moet net alles eet, sy hoef nie alles te weet. Okay. Okay, Eldientjie, ek moet spat. Sorry, ek was nou al klaar weer te laat vir my volgende afspraak. Okay. Maar voor die hardloop, ons sluit dit af. Dankie. Sluit die oë, Eldien. Al twee, nie net een nie. Okay. O Allerheiligste Almagtige Koning van alle konings. Here, dankie vir dankie en dankie. Dankie vir hierdie kuier. Dankie vir hierdie nuuskierige sussie vir ons. Dankie Here dat U op so 'n wonderbaarlike manier met ons praat deur U woord, deur die mense, deur die natuur. Here, my help ons om te hoor, dat ons ingesteld wees op U stem, U leiding. En o God, dankie. Dankie dat U deel wil wees van elke ding in ons lewens. Vader, dankie dat ons U kinders kan wees. Amen. Amen. Daar's die Eldien, bye. Totsiens. Wel die vriende, ek hoop julle het net so lekker gekuier soos ons. En ja, my nommer is 083 232 2442. Ag, laat weet gerus van julle asseblief. Kan ek my nommer ook weer gee asseblief? Jy mag, nou vergeet jy hom. O ja, 082 92 49 458. En dan wil ek net sê, ons YouTube kanaal JCR Administration het regtig pragtige preke op van professor Aubrey, van pastoor Chris, van pastoor Callie van Heerden en daar's 'n hele paar nuwe shorts opgelaai en van pastoor, ek bedoel dokter Pieter Boysen. So as ek julle is, gaan kyk, luister ek regtig na ons YouTube kanaal. Al daai boodskappe is regtig pragtig en daar's iets vir elke geleentheid. Wel sy vriende, ek hoop julle het dit geniet. Vriende, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle elkeen wees. Shalom. God is bigger than the air I breathe, the world we live. Oh, God will save the day, and all will say, my glorious. One more time. Sing, God is bigger than the air I breathe, the world we leave. Oh, sing, God will save the day, and all will say, my glorious. World is shaken with the love of God. Great and glorious, let the whole earth sing. Here we go. All you ever do is change the old for new. People, we believe that God is bigger than the air I breathe, the world we leave. Oh, say God will save the day, and all will say, my glorious. Yeah. Clouds are breaking, heaven's come to earth. Hearts are awakening, let the church bells ring. And all you ever do is change the old for new. People, we believe that God is bigger than the air I breathe, the world we leave. Oh, God will save the day, and all will say, my glorious. Yeah, God is bigger than the air I breathe, the world we leave. Oh, God will save the day, and all will say, my glorious, my glorious. Oh, yeah. Sing glory, glory, send your glory, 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 send your glory. Oh, send your glory, my glorious, my glorious, my glorious. really need. Sing it louder. Sing God will save the day, and all will say, my glorious. One more time, y'all. Sing God is bigger than the air I breathe, the world will need. Oh, God will save the day, and all will sing, my glorious. Just you sing, God. You are the source of a life I can't be left behind. No one else will do. I will take hold of you. I need you, Jesus. I need you, Jesus. My heart is yours for life. I need your hand in mine. No one else will do. Lord, I put my trust in you. I need you, Jesus, to come to my rescue. Where else can I go? There's no other name by which I am saved. Capture me with grace. I will follow you. I will follow you. My heart is yours for life. I need your hand in mine. No one else will do. nothing for me. This world has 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 nothing for me. Sing, I need you, Jesus, to come to my rescue. Where else can I go? There's no other name by which I am saved. Capture me with grace. Sing, I need you, Jesus, to come to my rescue. Where else can I go? There's no other name by which I am saved. Capture me with grace. Won't you capture me with grace? I need you, Jesus, to come to my rescue. Tell me, where else can I go? There's no other name by which I am saved. Oh, capture me with grace. Oh, I need you, Jesus, to come to my rescue. Tell me, where else can I go? There's no other name by which I am saved. Oh, capture me with grace. Oh, won't you capture me with grace? Won't you capture me with grace? I will follow you. I will follow you. This world has nothing for me. This world has nothing for me.